Welkom hier in die Kragdag Ateljee. Ek is Anne-Marie Bremner en ons gesels tog te lekker met die uitstallers by Kragdag. Nou daar is sonkragmaatskappye en dan is daar Eagle Solar. Hulle doen dinge 'n bietjie anders. En Jannie Kriegel is hier by ons in die ateljee om ons meer te vertel oor al die slim planne wat hulle maak. Wat maak julle anders, Jannie? Baie welkom weer hier in die Kragdag Ateljee. Nou ja, mens kry sonkragmaatskappye en dan kry jy Eagle Solar. Hulle is heeltemal in 'n klas van hulle eie. En Jannie Kriegel is hier by ons om ons bietjie meer te vertel daarvan. Jannie, net eers jou eie agtergrond, hoe het dit nou gebeur dat jy in sonkrag beland het? Ja, so ek het, wat ek gesê het, ek het by Eskom gewerk van 2005 tot 2016, 2017 wat ek besluit het nee, die Eskom doen nie meer vir ons wat ons van hulle verwag nie en ons self nie meer eintlik daar kan werk nie. En ja, dit is meer met die generators, kan ek sê, gedeelte begin, bietjie sonkrag met vir klein huise en so. Ja, toe waar ons nou verder in 2020 meer in die kommersiële mark in beweeg het. Nou ja, wat maak julle anders as ander sonkragmaatskappye? Kyk, ons, soos ek sê, ons is eintlik my, ek wil nou sê, die turnkey solution in die Engelse woord. So ons bring die produkte in, ons doen die maintenance, ons doen die installering en dan doen ons ook die finansiering. So ons doen finansiering met groot banke, Standard Bank, WesBank, Absa, Nedbank, en dan doen ons ook self in-house financing wat ons tot al 30 miljoen rand van ons eie financing gedoen het. Wat ons dan nou, kan ek sê, voor ons competitors sit, is dat ons bring die produk goedkoop in, ons kan hom installeer en ons fund hom self. So vir ons om by die kilowatt tarief van Eskom aan te pas is baie makliker as vir die ander competitor, want hy moet funding gaan kry en hy bring ook nie self sy produkte in nie. So die voordeel met ons is wat die produkte self inbring is, ons het die 10 jaar waarborg op al ons goeders, want ons bring dit self in. So ons voer direk die Canadian in, direk die Aetus inverters in. Ons is groot distributors van Freedom One batterye. So ons globale koopkrag is baie beter as vir die gewone installer daar buite. Nou ja, julle het baie goeie nuus, veral vir skole. En natuurlik nou veral hierdie omheinde of die veiligheidswoongebiede waar mense bly, die estate soos hulle sê, nê. Daar's 'n manier hoe hulle sonkrag kan kry sonder dat hulle die bank moet gaan beroof. Hoe is dit moontlik? Ja, dis reg. So kyk, ons het 'n baie goed, ons noem dit 'n PPA, 'n Power Purchase Agreement vir skole, estates en dan ook in die agriculture gedeelte wat ons al 'n paar groot sisteme ingeïnstalleer het. So ons sit die hele stelsel vir jou neer. Jy het dan nou natuurlik 'n minimum tarief, maar hy kan vir jou 'n sekere hoeveelheid kilowatture opwerk. So kom ons sê ons praat van jy het 'n R40 000 paaiement 'n maand, maar hy kan vir jou 20 000 kilowatture opwek wat dan vir jou teen R1.99 kilowatture krag gee. Wat in algemeen baie goedkoper is gewoonlik as Eskom. Eskom is enigiets tussen R2.60 en R3.20. So dalk initially is dit die besparing nie so groot nie, maar definitief na die 10 jaar merk jy waar Eagle dan nou in jaar 1 met 15%, jaar 2 met 15% dan nou, kan ek sê, opgaan en dan van daar af regdeur met 'n 8% verhoging. En ons het gesien Marula Media het gister 'n berig uitgesit waar hulle sê Eskom vra vir 'n 44% kragverhoging in 2025. So ek meen, dan maak die somme nie eers eintlik meer sin of het jy is dit net vir die gerief daarvan of is dit net eintlik om goedkoper krag te kan betaal nie. Ek meen, vir enige huishouding daar buite om dubbel die kragtarief gaan betaal wat dit nou is, kan nogal sy sak seermaak. En dan na die 10 jaar, as 'n persoon nou hierdie ooreenkoms het of 'n instansie hierdie ooreenkoms het, wat gebeur na 10 jaar? Ja, so kyk, met die hele 10 jaar ding, wat gebeur is, soos ek sê, ons maintain hom, ons dra die waarborge en daarna koop hy hom letterlik uit vir R1. So, Dan word dit syne. Dan word dit syne. So dit is Dan betaal hy jou niks meer nie. Niks meer nie, absoluut niks nie. Dan is die hele stelsel syne, niks met ons te doen nie. Daarna obviously kan hy weer hernie as hy wil, soos dit werk maar so 'n bietjie so selfoonkontrak. As jy weer wil groter gaan, meer hê, dan kan jy net weer, kan ek sê, upgrade, sou jy wou. Ja, nou jy het gepraat van batterye, maar die groot drama natuurlik van sonkrag is as die son nie skyn nie, dan werk die krag nie. So kan julle 'n stelsel, kan julle 'n instansie so inrig dat hulle altyd krag het? Ja, so kyk, so ek sê, ons doen die hele hybrid stelsel. So ons sit vir jou 'n battery, sonpanele en 'n generator in. So as die sonpanele nie daar is nie en daar is nie Eskom krag nie, dan hardloop ons deur die generator. So die generator gewoonlik wat ons probeer is, hy laai die battery. Binne 2, 3 ure vol en dan kan jy weer van hom af werk. So ek sê, daar's baie opsies. Weer eens, as jy net besluit, hoor, jy soek nie batterye nie, want daar is nie nou load shedding nie, dan doen ons die tarief sommer vir jou teen R1.30 'n kilowatt, wat dan nou heel wat goedkoper is as die Eskom tarief. Nou, wie wil julle graag bereik by Kragdag? Kyk, hier's nou 'n groot verskeidenheid mense, onder andere ook 'n klompie boere, né? Ja, kyk, soos ek sê, ons groot mark is landboubedryf. Ons wil verseker die boere, jy weet, die groter graan produseerders, Ja, die ouens wat natuurlik die besproeiingshuise, besproeiing mense en die groot pakhuise en alles. Ja, ons wil hulle verseker kry. So ek sê, ons sit enige iets van 'n 100 kW op tot op 2, 3 meg. Ons gaan huidiglik begin met 'n projek in Alberton wat ons oor die 6000 panele opsit. En ons het al groters gedoen, as ek ons het 'n paar Beyers, Totals, BP's, Engens. Highveld Milling is 'n redelike groot graanproduseerder daar in Standerton. Ek dink baie van die boere sal hom in elk geval ken. So wat ons doen, skole het ons al, ons het al die St Benedict's College gedoen, Elspark in Boksburg, Kruinpark in Secunda. Sjoe, so julle het hom Ja, nee, ons het al 'n rekord zijn, ja. Ja, as ek sê, ons het al nou al 5500 residensiële sisteme in die land in. Ons het al 85 megawatt in totaal geïnstalleer. So nee, ek dink ons was al bietjie om die blok. Ja. Julle het al lank al die skoolgeld Die betaal doen wat die ander nog en die moet leer. doen, die nie doen uitgevind van solar, ja. Dis reg, ja. Nou ja, Janie, ons hoop julle het 'n lekker baie besoekers hier by Kragdag en ek dink julle het veral 'n storie om te vertel en 'n paar lekker aanbiedings. Ek hoop Ja, het nee, gaan baie dankie. Ja, baie ek goed sê, ons met sien julle. uit om al die mense daar te sien. Dit was dan Janie Kriegel van Eagle Solar. Maak tog 'n draai by hulle, want dit klink vir my hulle het net die plan vir jou.